Welkom by ons video oor die gebruik van lig tot jou voordeel in fotografie. Vandag gaan ons ondersoek hoe sluiterspoed en f-stops die lig en algehele kwaliteit van jou foto's dramaties kan beïnvloed, wat jou kreatiewe uitdrukking verbeter. Sluiterspoed is 'n belangrike instelling wat beheer hoe lank jou kamera se sensor aan lig blootgestel word. 'n Vinnige sluiterspoed vang minder lig vas, wat lei tot 'n donkerder beeld, terwyl 'n stadige sluiterspoed meer lig toelaat, wat die foto helderder maak. Diafragma, gemeet in f-stops, bepaal die grootte van die lensopening. 'n Groter diafragma, laer f-stop, laat meer lig in, wat die beeld helderder maak, terwyl 'n kleiner diafragma, hoër f-stop, verminder lig en maak die foto donkerder. Balansering sluiterspoed en diafragma is noodsaaklik vir bereiking behoorlike blootstelling. Fotograwe moet hierdie instellings aanpas op grond van die ligtoestande om die foto te verseker is nie te helder of te donker. Sluiterspoed ook beïnvloed bewegingseffekte in jou foto's. 'n Vinnige sluiterspoed kan beweging vries en skerp beelde van bewegende onderwerpe vasvang, terwyl 'n stadige sluiterspoed kan 'n pragtige vaag effek skep wat 'n gevoel van beweging. Diafragma beïnvloed die diepte van veld in jou foto's. 'n Groter diafragma skep 'n vlak diepte van veld, die onderwerp isoleer en die agtergrond vervaag, terwyl 'n nouer diafragma meer van die toneel binne hou fokus. Aanpassing sluiterspoed en diafragma is noodsaaklik vir ligbestuur in verskeie omgewings. Of dit nou inskiet helder sonlig of 'n dof verligte kamer, help hierdie instellings jou vang die perfekte blootstelling vir jou toneel. Ten slotte, om die wisselwerking tussen sluiterspoed en f-stops te bemeester, is noodsaaklik vir die beheer van lig en die verbetering van jou fotografiese kreatiwiteit. As jy hierdie konsepte verstaan, sal dit jou help om goed blootgestelde en esteties aangename foto's te neem. Dankie vir die kyk.